Aan die einde van ons program 'n gedeelte uit die Nuwe Testament. 7 diakens word gekies. Handelinge hoofstuk 6 vanaf vers 1. In daardie tyd toe die gelowiges nog steeds meer geword het, het daar teen die Hebreëssprekendes klagtes gekom van die Grieksprekendes dat hulle weduwees in die daaglikse versorging afgeskeep word. Die 12 apostels roep al die gelowiges bymekaar en sê vir hulle: dit is nie reg dat ons die verkondiging van die woord van God verwaarloos om die versorging te kan behartig nie. Nou broers, soek 7 mans onder julle uit wat daarvoor bekend is dat hulle vol van die Heilige Gees is en wysheid het, sodat ons hulle vir hierdie taak kan aanstel. Ons sal dan al ons aandag aan die gebed en die bediening van die woord bly gee. Die voorstel het by al die gelowiges byval gevind en hulle het Stefanus gekies, 'n man met 'n vaste geloof en vol van die Heilige Gees, en verder Philippus, Prochorus, Nikanor, Timon, Parmenas en Nikolaus, wat van Antiochië afkomstig was en tevore uit die heidendom tot die Jodendom oorgegaan het. Die gelowiges het hulle voor die apostels gebring en die het vir hulle gebid en hulle die hande opgelê. Die woord van God het verder versprei en die getal gelowiges in Jerusalem het geweldig toegeneem. Selfs 'n groot aantal priesters het gelowig geword. Vers 8. Stefanus word gevange geneem. Stefanus, aan wie God baie genade en krag gegee het groot wonders en tekens onder die volk gedoen. Party van die lede van die sinagoge van die vrygelate slawe, soos dit genoem is, wat bestaan het uit Jode wat van Cyrene en Alexandrië afkomstig was, het toe saam met die Jode wat van die provinsies Cilicië en Asië gekom het, met Stefanus begin redeneer. Hulle was egter nie opgewasse teen die wysheid wat hy van die Gees ontvang het en waarmee hy gepraat het nie. Toe het hulle mense omgekoop om te sê: ons het teen Moses en God oorlaster. Hulle het die volk en die familiehoofdes en die skrifgeleerdes opgesweep. Die het op hom afgestorm, hom gegryp en voor die Joodse raad gebring en vals getuies gekry om te sê: hierdie man wil nie ophou om dinge teen die heilige tempel en die wet van Moses te sê nie. Ons het hom gesê dat hierdie Jesus van Nasaret die tempel sal afbreek en die voorskrifte wat Moses vir ons gegee het, sal verander. Toe al die lede van die raad stip na Stefanus sit en kyk, sien hulle dat sy gesig soos die van 'n engel lyk. Dit is Handelinge hoofstuk 6 in die 83 vertaling. Begin met die gedeelte oor die klagtes van die Hebreëssprekendes teenoor die Grieksprekendes dat sekere weduwees afgeskeep word. Dat hulle dan 'n plan maak en sê dat sekere mense afgesonder moet word nadat die apostels sinne daaroor gepraat het en gesê, dit kan nie gebeur dat die versorging van mense onderhewig of dat die verkondiging van die woord met skade lei ten koste van die bediening van mense nie. En hier is 'n geweldige groot saak ter sprake vir my, want die diens wat aan die weduwees moet gegee word, is net so belangrik. Of is dit? Vir die apostels was dit duidelik dat hulle saak en hulle hooftaak was gebed en die verkondiging van die evangelie. En dan kry hulle ander mense om te help met die bediening van die weduwees. Dan kies hulle 7 diakens. En Stefanus
Omdat hy baie wonders en tekens gedoen het, blykbaar meer as die ander, en die Here hom begenadig het, word hy uitgesonder, voor die Joodse raad gedaag. Met vals getuies gepeper, maar dan sien hulle dat sy gesig lyk soos die van 'n engel. Een groeie vraag is vandag, hoe ons elke een hom moet gedra in die koninkryk van die Here, soos die gelowiges van die kerk wat geweldig groei het in Jerusalem. Ons eerste prioriteit moet wees elke dag om die woord van die Here te verkondig. Daarnaas om ander mense, ongeag wie, waar, het versorg te help, bemoedig, by te staan. Wonder of ons prioriteite reg is, as gelowiges, in die kerk en oor die hele wêreld teenoor mekaar. Hierdie gedeelte, Handelinge hoofstuk 6, vir ons 'n geweldige, berekende boodskap, om vir ons te sê, kry die prioriteite in jou lewe reg. Eerstens, die woord eer verkondiging van die Here, en daarna ook die versorging van mense. Mag het vir elkeen van julle maklik wees, en goed wees. En as dit nie is nie, al is dit uitdagend, om so te doen soos wat die Here dit op jou hart lê, met die regte prioriteit sluis. Weet dan dat die Here, net soos vir Stefanus en die Heilige Gees, deur sy Heilige Gees krag gegee het, ook vir jou sal krag gee om te doen wat goed en reg is. En daarom mag die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees met elkeen van julle wees en bly tot in ewigheid. Amen.